Maar jy praat so van die barman, jy weet die ou sit en jy kry met al die ouens wat in die bar sit tot middernag toe en hy wil nog drink, maar daar is nie meer geld nie en die barman wil hom nie help nie. Ek hoor die mense praat so. Ek weet Nou nie of het waar sit, nou sit hy is, kyk sy tande is sopnat, hy kan skaars praat. Hy sit nou net. Hier kom stap 'n ou in die bar en die ou vat 'n lemoen. En hy sit die lemoen op die barman se kop. En hy trek sy pistool uit en hy skiet 'n gaatjie dwars deur die lemoen en hy sê, "Eastwood. Clint Eastwood." En hy gaan sit daar een kant. En die barman kyk nou die hele besigheid so. Hier kom nog 'n ou in. En die ou sit 'n appel op die barman se kop. En hy haal sy pyl en boog uit en hy skiet die appel middel deur en hy sê, "Tel. Willem, tel." Willem. En die barman sit in die dronk ou sit en hier kom nog 'n ou in en hy sit 'n koejawel op die barman se kop. En hy haal ook sy gun uit en hy skiet 'n gaatjie dwars deur die koejawel en hy sê, "Bond. James Bond." Die dronk ou dink, "Yes, like." Hy vat 'n druiwekorrels. 'n Lekker klein ding. En hy sit hom op die barman se kop. En hy vat 'n baksteen. En hy draai so om en hy gooi die barman kwak aan die gesig. Hy is net so, "Sorry. Lippen, sorry."